Ek gaan nou verduidelik hoe voedsel uit die mond gaan en ek sal spesifiek fokus op die voedselpad in die peritoneale holte. Wat ons hier sien, behalwe die mond, tande en veroudering van diere, is die vestibulum oris tussen die tande en die tandvleis. Dit is die cavum oris proper, die werklike holte tussen die tande en tong, en dis verder agtertoe. Wat ek hier gedissekteer het, is die rangskikking van die sagte verhemelte wat tydens asemhaling onder die epiglottis ingehak is as die dier sluk. Ek kan dit wys deur die twee instrumente van mekaar af te trek. Julle sien die linker en regter palatofaringale bo by mekaar kom, en dit sluit die nasopharynx daarbo af, sodat kos nie daarin gaan nie, maar net in die slukdarm af. Die slukdarm hier is deurgesny en dit gaan aan. Ons kan die slukdarm in die nekdeurgang sien. Ons kan nie die pad van die slukdarm in die bors in hierdie disseksie sien nie, maar ons het dit in ander disseksies gesien. Ek gaan voort om die topografie van die peritoneale holte te bespreek. Ons moet die palpasie dorsaal doen. Ons het die limbale area verwyder, sodat studente albei hul hande kan insit en voel, want die doel van hierdie oefening is om met handskoene en vloeibare parafien aan die linker en regterkant in te gaan en dan al die strukture te voel wat jy moet volg. Met ander woorde, van die slukdarm wat inkom, tot by die abomasum agter die diafragma. Ons het die topografie daarvan gedoen. Studente moet dus die abomasum voel. Om die abomasum diep aan die regterkant te identifiseer, volg jy die duodenum craniaal tot jy by die torus pyloricus kom, wat aan die diepkant van die lewer is. Dit help om die res van die pad te volg met die dalende duodenum daar en die stygende duodenum daar. As ek dit oopmaak, julle sien waar die stygende duodenum oorgaan in die jejunum aan die linkerkant van die stygende kolonspiraal. Dit word die jejunum op die rand as ek dit uithaal. Dit is op die rand van die darmkanaal en miskien is dit beter as ek dit van die linkerkant af uitforceer. Daar sien julle die jejunum op die rand van die plat stygende kolonspiraal. Ek sit dit terug. Die kos gaan in die jejunum in, dan in die stygende kolonspiraal. Daar is die blinde darm en die laaste deel van die jejunum is die ileum wat ons daar kan sien. Dit is die ileum. Voedsel gaan dan via die ileum in die stygende dikdarm in en ek het die stygende dikdarmspiraal gedoen. Van daar af gaan dit uit na die dwars en dalende dikdarm. Ek kan net die dalende dikdarm hier uitwys. En ons kan die res van die dalende dikdarm sien, en as ek dit oopskeer, is dit die peritoneum. Ons sien hoe die dalende dikdarm verder uitgaan. Dit is die blaas. Ons het die sacrum verwyder, sodat ons in die bekkenholte kan sien. Om julle aan die groot pens te herinner. As die pens die struktuur tussen my hande is, kan ons sien dis dorsaal geheg en 'n deel van die milt is ingesluit. Die res van die groot pens is los en omdat dit los is, kan 'n mens jou hand ook aan die regterkant van die groot pens insteek. Jy kan vorentoe beweeg en die omasum voel, die inhoud van die pens, die rugsak en buiksak, alles is oop vir die buikholte aan die agterkant. Dit is alles aaneenlopend en jy kan die jejunum in die peritoneale holte sien ingaan. Terwyl ons nou na hierdie nuwe voorbeeld kyk, die struktuur daar is peierse plakette. Ons het dit nog nie gesien nie, so dis goed om dit nou te sien. As ek dit terugvou, kan julle die holte sien waarin
al hierdie ingewande lê. As ek hulle uithaal, is dit die supraomentale holte. Klein en groot ingewande vul hierdie holte tussen die regterkant van die pens en die duodenum aan die ander kant. As dit 'n dragtige vroulike dier is, sal die baarmoeder ook in daardie posisie lê. Die studente moet baie mooi oplet, want volgende keer gaan ons die palpasie geblinddoek